Wie lei regtig jou lewe? Jouself of die Heilige Gees? Ons bely gehoorsaamheid aan die Heilige Gees met ons lippe, maar dan leef ons dikwels nog in beheer. Ons sê Vader, lei my, maar ons hou die stuurwiel van ons lewens styf vas. Ja, ons wil Jesus vertrou en hom volg solank hy nie die rigting van ons lewens kom verander nie. Om prakties te verduidelik, daar was eens 'n man wat sy hele lewe lank 'n klein seilboot besit het. En elke dag het hy die wind dopgehou, die seile voorberei vir die wind en so self besluit waarheen hy sou vaar. Hy het geglo hy is vry, want hy beheer self die boot. Hy het die see liefgehad, die oop horison, die stilte, die krag van die water. Maar daar was een probleem. Hy het nooit werklik die wind vertrou nie. Elke keer as hy uitgevaar het, het hy sy seile net halfpad opgelig, bang dat die wind hom sou oorweldig. En wanneer die wind nie sterk genoeg gevoel het nie, het hy self begin roei. Hy het homself uitgeput, sukkelend, moeg en gefrustreerd. En die boot het stadig beweeg. En party dae glad nie. En op 'n dag vaar hy saam met 'n ervare stuurman, 'n kaptein wat die tekens van die wind kon lees. En die ou stuurman kyk na hom en sê: "Jy vertrou te veel op jou eie krag. Jy probeer die boot dryf met jou arms. En dis hoekom jy nie vorentoe kom nie. Lig jou seile op tot bo en gee die wind beheer." En die man vra toe: "Maar wat as die wind my in die verkeerde rigting inwaai, teen my wil?" En die stuurman glimlag net en sê: "Dis nie sommer enige wind. Jy gee nie oor aan elke wind nie, net aan die regte wind." Net so in ons geestelike lewe. Ons gee nie oor aan emosies, mense of omstandighede nie. Ons gee oor aan die Gees van God, die asem van die lewende God. Die Heilige Gees is nie chaos nie. Hy is waarheid. Hy is rigting en hy is lewe. En daardie dag lig die man toe sy seile heeltemal tot bo en die wind vul toe die seile, sterk, kragtig, maar doelgerig. Die boot begin gly oor die water met 'n vryheid wat hy nog nooit geken het nie. Hy moes net stuur. Die wind het die werk gedoen. So is dit met ons. Sonde neem beheer weg en dit verdof, verwar en vernietig. Maar die Heilige Gees gee beheer. Hy vul jou soos wind in jou seile en hy dryf jou vorentoe met krag, vrede en rigting. Die Gees is nie 'n eenmalige vervulling soos 'n glas water nie. Hy's 'n voortdurende beweging soos wind in seile. Ons roeping is nie om te roei met ons eie krag nie, maar om ons seile van geloof, gehoorsaamheid en oop harte te lig. En soos Israel moes leer om nie voor die wolkkolom en die vuurkolom uit te hardloop of agter te bly nie, so roep Vader my en jou vandag. Laat los, lig jou seile, vertrou die wind.